van Want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek aan ons gaan stories waar we lewe in die duine hooggebouwd sand, die helde see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe Dag sê, vandag gaan ons 'n draai gooi in Australië by Sydney se operahuis, verskoning wat die afgelope Vrydag 'n hele halwe eeu oud geword het. Ons Sphinxblick avontuur van begin Oktober is ook nog nie heeltemal verby nie. Vandag kan jy die manne ontmoet van Wicked World. Dis 'n Suid-Afrikaanse rockgroep. Bly ook ingeskakel vir die voorskou vir vanaand se Agri-Monitor. Kom ons spring weg met 'n nuwe inskrywing vir ons videokompetisie. Hy begin formeel volgende week vanaf die begin van November. Nou Fanny Smit het ook ietsie gestuur en hierdie keer is dit in die afdeling mense, diere en dinge. So laat waai ook met joune. Cheers to my friends and when I find when my other three just drop up to the guns and the swords and things been kept and you know the changes Hier is Republikeinse nuusredakteur Henriette Lamprecht. Hallo Dani. Nou, ek moet sê, hierdie storie op die voorblad van hierdie nuwe olie vir oes. Oes, Olie ja. vir oes, nee. Dis Ja. nogal struikel daar. Oeseolie. Oor die klinkers. Lekker storie van Tielman. Dis 'n baie lekker storie Dani en ek het nou gewonder hoe gaan ek hom in my tuin kry. Ja, olie. Dis bietjie groot dan. Bietjie groot, ja. Ek gaan hom nie kan wegdra nie. Olie soos hy nou staan, dis Koenraad Lou wat dit gemaak het, is hy al 3 meter hoog by sy rug van die grond af. Hy weeg nou al klaar 500 kg. En as Koenraad wat nou 'n beeldhouer is, nou begin sy lyfie bou met sement en ander materiaal, dan hy sê so 2,5 cm tot 5 cm dik, dan kan dit opskuif. Ja, Dis sy die vel. Ja, sy vel, ja. Dan kan dit opskuif tot hoeveel het ek gesê 1500 ton. 1,5 ton, ja. En olie wat natuurlik by oes gaan staan waar ons woestynololifante is. Ja, is 'n beautiful story.
'n Namibiese kunstenaar, lees gerus meer in die storie oor hierdie interessante projek. Oud leerling van Akademia Hoërskool in Windhoek, as dit korrek is, bly tans daar in Enties-Baai. Dis minstens wat sy Facebookblad sê. En dan NAVA ondersteun jag van probleemleeu's. Dis nou weer 'n reaksie na aanleiding van die onlangse voorval waar teen daar te velde getrek is by die 'n woestynleeu, ja, daar nie wat geskiet is. Ja, vir trofeejag. Die woestynleeu, kan ek nie volgende praat nie. Dit nou lou, ons praat partykeer van louens ook, ja. Louens. Die woestynleeu het 8 beeste gevang, of 8, ja, bokke en goeie so, ja. 'n stoet, brahmaanbul ook gevang, en wat NAVA, dis nou die vereniging vir beroepsjagters sê, wat hulle ondersteun dit, dat wanneer 'n dier as 'n probleemdier veroorsaak word, hulle verduidelik verskriklik mooi, dit word nie net besluit, hierdie leeu word geskiet nie, daar is 'n proses waardeur gegaan word, wat jy kyk, dit gaan oor daai mens-dier konflik, is daar 'n manier hoe jy die leeu's kan weghou van dit, en eers as daai goed val, dan word die leeu nou gebruik vir trofeejag, natuurlik enige ander dier, en hulle sê, op die ou end gaan dit oor die welstand van mense. Jy moet na daai mense kyk wat daar boer en daar bly en wat natuurlik geraak word deur dit, maar dit gaan deur 'n proses. Dit is nie sommer meer net 'n geskietery nie, ja. Maar dis 'n emosionele storie. Ja, NAVA ondersteun die ministerie eintlik ook in hulle benadering en benadruk dat dit 'n baie ingewikkelde kwessie is wat mens ook in gedagte moet hou. Ook op die voorblad, jy kan lees oor Rospina en dan ondersoek daar na die loodvlakke in werknemers se bloedbasis, dink ek, dis hoe hulle dit toets, en die myn wat verseker het nou, hulle hanteer dit, en die saak wat in die parlement gedraai het met die minister Tom Alwendo, wat ook sê, maar die regering is nie deel van enige toesmeerdery nie, maar hulle help toesien dat die werkers se gesondheid na behore beskerm word. Dankie Henriette, julle kan ook natuurlik in vandag se Republikein Agri-Monitor kry. Ons gaan 'n bietjie later vir jou wys wat in vanaand se program van Agri-Monitor gaan wees, en maak dit watch, kyk vandag na die BBP per capita. Wat is die gemiddelde inkomste vir Namibiërs? Dis nie 'n mooi prentjie nie. Is dit 'n mooi een? Jy moet gaan lees en kyk of die prentjie by jou pas of nie. Bly ingeskakel, die spotprent is volgende. Volgende loer ons na die weer. Hier is die voorspelling vir môre, die 25ste van Oktober, weer 40 grade in en hoër in die noordooste en sentrale noorde, ook daarby Enana vandag, die minimum 23, Oshakati 22 grade, Otjiwarongo 38, die maksimum daar, warmer op Omaruru 40 grade en 37 op Gobabis. Daar is jou kustemperature, Walvis baie koel, 13 grade vannag, Mariental, daar gaan die kook draai by 39 grade, graad koeler, Keetmanshoop en Aranos, Arjansvlei 16 grade vannag. A double trolley dash in our birthday bonanza while saving on these. Get 10 kg Champion Super Maize for $99.99. 3 kg Pasta Grande Elbows or Mac for $64.99. 1.5 kg Real Good Mixed Chicken for just $64.99. 1 liter First Choice UHT milk for $19.99. And 2 kg Surf hand washing powder for $49.99. See the details of our incredible double trolley dash competition at voermanbrock.com.
In van dese week se Agri-Monitor kuier ons dan nou by Steam Bioafrika buite Otjiwarongo, waar biomassa of bosse dan nou omgeskakel word in biobrandstof. Ons kuier ook verder by die NLI Agri-braai, waar Nick Kreer met Jomari Daddy gesels het. Nick, jy's nou terug in die omgewing waar jy groot geword het. Hoe voel dit vir jou om terug te wees op jou tuisaarde vir gebrek aan ander woorde? Jomari, ja, dis eintlik net spyt ek het hier vroeër 'n soort van kyk, dit was altyd daarom deel hier gewees en maar jy het nie regtig gaan ons nou nie hier kerk toe. Ja, die kerk is mos aan die ander kant, dis maar waar jy ons het daarom maar so oor die jare probeer om by die kerkbesaar uit te kom en net bietjie by die jaar afsluiting en sulke goed. Ja, dis net lekker om hier tussen jou span te wees, jy weet. Die ou manne ons raak nou min. Maar bly om te sien die baie jong manne wat ook in die en dan 'n ander opmerking wat ek net wil maak. Ons het nou hier so deur al die braaipanne gegaan. Dis lekker om te sien die jong mense braai. Ja. Want ons generasie het nou hierdie braai-kompetisie 40 jaar gevat. So dis nou hulle wat moet oorvat en hulle is daar. Sydney se wêreldbekende operahuis het Vrydag 'n halwe eeu gevier. Bouwerk aan die argitektoniese baken het sowat 14 jaar geduur en die kolos is op 20 Oktober 1973 amptelik deur koningin Elizabeth II geopen. Die eerste groot opvoering in die ikoniese konsertsaal met meer as 2600 sitplekke was Sergei Prokofiev se War and Peace. Die gebou word as 'n 20ste eeuse meesterstuk en 'n toonbeeld van moderne ekspresionisme beskou. Pieter Seckels is 'n voormalige argitek en deesdae deeltydse toergids by die operahuis, in die volksmond bekend as die huis. Dad was a mad photographer and he used to take us to various sites around Sydney, and I found an old black and white photo of myself with my mum, my brother, and guess what was being built behind me? It was actually the Sydney Opera House. So that was probably my first recognition, or I guess memory jolt, when I was about 5 or 6 years old. I remember this very unusual shaped building coming out of the peninsula. And I didn't sort of say too much about that, but that's probably my earliest memory of seeing something which was very unusual. Because a lot of the buildings and even houses I was living in were all squares and rectangles, and then there was this very funny shape of building which was coming out of the harbour. So that was probably my first, I guess, introduction to, let's face it, one of the great sites of the world. Sydney se operahuis het in 2007 wêrelderfenisstatus van UNESCO ontvang. Johan Utzon, 'n Deense argitek, was verantwoordelik vir die wenontwerp, gekies uit 233 inskrywings. And he loved setting the building in context of the site. How did the site relate to the building? Not how did the building necessarily in isolation of the site. And when I read some of his inspirations for the Opera House, he said he really wanted to make it a contrast to all the squares and rectangles which I was brought up with, and to really make this as a piece of sculpture, so that when you saw the building, you knew it was the Opera House. Great place to look at the New Year's Eve fireworks as well, believe me. What captures the view? Extent of glass. There's more than, a couple of thousand panels of glass, because Utzon's idea was not just to look at the view, it was to be completely, I guess, immersed with the view as well. Utzon said his laboratory was the beech forests of Denmark, the oceans of the world, and the clouds. I mean, it's just a beautiful philosophy. And I've tried to instill that within me in terms of when I started my architectural career. How do I look at the environment? How do I make it personalised for the site? And of course the people, the culture. How do we relate with people? Die reuse skulpe waaruit die konstruksie bestaan, simboliseer ook die windgevulde seile van 'n skip.
First of all, I can't believe this building has only been here for 50 years. But it's an honour, it's marvellous. I'm actually looking forward to the celebrations. To me, every day is a celebration here anyway. But I always tell guests, please come back on the 20th of October because it is the 50th birthday of the Opera House. I always sing happy birthday here with the group, just to test the acoustics. They always have a bit of fun with that as well. But it's a tremendous honour, it's a celebration, and it really just defines how important this building is to this country and to the world. And it's for everyone. I know the motto this year is the People's House. I like to call it the People's Home. Dit toring 22 verdiepings bo die see uit en lok elke jaar 8 miljoen besoekers, buiten vir die 1.2 miljoen mense wat jaarliks ongeveer 1500 vertonings by die kompleks bywoon. And you can see there are two different types of tiles, a beautiful glossy tile, and around the edge is a lovely matte creamy tile to really highlight the patterning. Utzon called this whole effect as being like ice and snow. Nou maak die internasionale landmerk gereed om vir nog 50 jaar van die wêreld se beste vermaak te huisves. Stefika Nicol-Bykes en Jill Graylow het die verslag vir Reuters saamgestel. Ek's Roan, dis Craig, dis Dolf. Ons is allebei van Kaapstad af in Suid-Afrika. Ons is Wicked World. Ons is 'n acoustic pop rock band en ons het allebei opgekom om by Sphinxblick om te speel. Hell yeah. Wat laat julle besluit wat se musiek julle moet doen? Ag, dis 'n influence van goed. So Craig het baie van ons musiek geskryf. So daar's baie van sy meer rock and roll influence en dan ook meer van ons influence ook. So dit's kind of a nice blend wat ons gekry het met mekaar. Ons verskil almal in ouderdom soos jy kan sien. Ja, ek sê jongste. Hy is die jongste, hy is die oudste. Dis gedaai. Natuurlik. Natuurlik gedaai. Natuurlik, ja. Dit is 'n baie spesiale surprise in hierdie onderhoud. Ja. Want by my, ek gaan nou insien want dit kameras nie, het ons vir
Mario, hi. Hallo. Hey. Mario! Ik heb... Ons gaan nou vir jou gee. Ek gaan ons steel om jy af van send touch. There we go. Hoekom is Mario van Anderskyk? Namibië is 'n nuwe jong poppunk band hier. Auf Deutsch bitte erzählen uns, warum diese zwei Menschen Bitte. zusammen. Also der Craig hatte mir Gitarrenunterricht gegeben, als ich klein war. Der war ein bisschen kleiner als jetzt. Ja, ein bisschen kleiner. So, ja. Ja? Ja, in Somerset West habe ich ihm Gitarrenunterricht gegeben. In der Schule. Het jy gedink hy gaan so ontpop? Ja, I get actually. Ja? Ja. I also taught Rowan. Ah, okay. Right guys, have a great show. Thank you. Thank you so much. Thank you. Because today... Hey, Sphinxblick. Sphinxblick. So. Ladies and gentlemen, on the vocals and the guitar, Mr. Rockopera. On the bass guitar and vocals on my left, Mr. Rowan 7. And on the drums, our newest member, Mr. Dolph Lombard. Springbokke en All Blacks het reeds elkeen 3 keer die wêreldbeker gewen. Hoe het hulle dit reg gekry? Kom ons kyk.
Dit was vandag se aflewering van Kletskompas. Dankie dat jy saam gekyk het. Môre die jongste aflewering in ons mediese fokus bydra. Tot dan, totsiens.